Ons gaan kyk na die nasionale senior sertifikaat graad 12 vraagstel 1. Begin met vraag 1.1.1. Die vraag sê los op vir x, x kwadraat min 9x plus 20 is gelijk aan 0. Die vraagstel begin gewoonlik met een makkelijke vraag. Jy gaan hier die kwadratische vergelijking of factoriseer of die formule gebruik. Kom ons kyk na factoriseer, ons soek faktore van 20, zodat als we het bij elkaar plus, ons 9 kry. En dit is natuurlijk 5 maal 4. So dit gaan vir ons gee x min 5, x min 4 is gelijk aan 0, en dit gee dan antwoorde van x is gelijk aan 5, of x is gelijk aan 4. Vraag 1.1.2. En hier gee hulle weer een kwadratische vergelijking. Hulle sê 3x kwadraat plus 5x is gelijk aan 4. En dan sê hulle na die tyd, gee die antwoord correct tot 2 decimale cijfers. Nou dit beteken natuurlijk dat jy die formule gaan gebruik. Ons trek 4 beide kanten af, dan word daar die min 4 is gelijk aan 0. Ons kan eerst die formule neerskryf, x is gelijk aan minus b plus minus vierkantswortel b kwadraat min 4ac, alles op 2a. Onthou, hier die formule staan op jou formule blad. Maak seker jy skryf hom reg af. Jy wil nie punte verloor omdat jy die formule verkeerd afskryf nie. En dis nou a, dis b, dis c. C moet jy onthou het, sluit die minus 4 in. So as ons nou gaan vervang, gaan ons kry minus 5 plus minus die vierkantswortel van 5 kwadraat, kan jy sommer uitwerk, 25 min 4 maal A wat 3 is, maal C wat minus 4 is. En dit alles kom op 2A, so op 2 keer 3. Nou kan jy dit uit jou kop uit uitwerk, gebruik sommer jou sakrekenaar, maak net seker, jy maak nie een fout nie. Dit geef jou minus 5 plus minus vierkantswortel 73 op 6. En as hulle gesê het, los die antwoord in wortelvorm, was dit nou die antwoord? Maar nou moet jy elke ene keer apart gaan uitwerk, druk die SD knopje op jou sakrekenaar en dit geef jou antwoorde van x is 0,59. Of x is gelijk aan minus 2,26. 1.1.3. Die vraag is 2x tot die mag minus 5 op 3 is gelijk aan 64. En dit is natuurlijk een exponentvergelijking. Nou, ons moet nog steeds proberen om die x alleen te kry. Kom ons deel beide kanten met 2. Dan kry ons x tot die mag min 5 op 3 is gelijk aan 64 gedeeld door 2 is 32. En daar is nou verskillende maniere om het te doen. Ek sê, ek soek x tot die eerste. So kom ons plaas een mag oor om, sodat het sal uitkanseleer. En minus 3 op 5 sal uitkanseleer met 5 op 3. Maar wat ek links doen, moet ek natuurlijk rechts ook doen, so daar moet ek ook min 3 op 5 sit. En nou moet jy hopelijk weet hoe werk jou exponente. Hier die exponent kanseleer uit en nou bly net die x oor. Die 5 onder is altyd die wortel. 5 de magswortel van 32 is 2 tot die mag min 3. En 2 tot die mag 3 is 8 en minus c sit dit 1 op 8.